As dit hier is, 3 meter voet diepgang. Nou, baie lekker. Handvatsels hierso, op al 4 hoeke om makkelijk te dra. So, van die kant lyk. Punte het ons hierso, het ons ekke waar jy jou rambar kan deurdruk om die hekkies aan te haak. En hier is ons 32 mm outlet waar aan 'n bolwel van net gekoppel word. Baie dankie vir die ondersteuning.